Right, so, die man hier agter my is op 'n lang naweek gebore, soos julle kan sien, ek is maar klein. En sy verwagtinge vir vanaand is groot, maar op die einde van die dag, al die boere wat hier is, sout van die aarde mense, en ons gaan bietjie by JP hoor, bietjie meer oor sy stoetery, bietjie meer oor Enkelbos en bietjie meer oor sy liefde vir die dorp en waar dit vandaan kom. Kom ons luister in. Ou JP, hoe gaan dit met jou? Nee, goed en jy? Nee, kyk, ons kan nie kla nie, is lang pad van Pretoria af. Ja, ek het ook 'n lang pad van Vryburg af so, maar is lekker, is lekker atmosfeer. Vreemd om te dink Pretoria is nou so lank terug, daai dag op Loftus. Ja. Alles verander het en ons is nou hier. Ek ons begin bietjie by Enkelbos. Jou stoetery, jou liefde vir dorpers. Waar het dit vandaan gekom? Ja, so dit het maar vandat ek getroud is nou, my skoonpa, sy liefde vir dorpers het ek maar by hom oorgevat. Dit is my mooi skaap. Dis hulle sê as jy met dit wat met die boer moet jy voor lief wees. En ek is dis vir my mooi en ek is lief vir hulle want dit is die ras en sy geaardheid en sy moederlike eienskappe is fantasties. So net daai rede is dit klaar in ons wêreld aard dit. Ons is mos maar beeswêreld. So Texas van Suid-Afrika, maar ek dink ons begin bietjie wys skape kan ook daar aangaan. So en ons kudde groei nou lekker en ons gaan net vorentoe met hom. Is eintlik lekker. Een van die klein vragies wat 'n mens altyd moet vra, maar dit is maar juist hoekom ons hier is. Jy's by Lamb Champs. Wat het dit vir jou beteken om te kan inskryf, om te kan wen is nou natuurlik 'n bysaak, maar Ja. Wat beteken Lamb Champs as die beweging, as die organisasie vir julle as boere? Jy is daar van Vryburg se wêreld af. Nee, dit het 'n groot invloed gehad. Nie net dit in ons Kaap, in ons produktemark nie, maar ook in ons sametrek van die gemeenskap. Ons het soveel mense ons geluk gewens en ons soveel ouetjies wat ek nou gehoor het, nuwe ouetjies wat vir hulle pa vra maar koop vir my 'n paar skapies en ek sê nie dit is oor ons gewen het nie, maar net die idee van jy kan dit daar bereik. En nie net Lamb Champs het nie net vir ons soveel deure nou oopgemaak het, ek dink dit het ons as familie soveel nader gebring. Ek bedoel, ek boer saam met my skoonpa, daar is uitdagings met dit, maar na hierdie reeks en goed, het is ons soveel nader en ons praat makliker oor probleme en ons sorteer dit vinniger uit. So vir ons familie, as familie beteken dit ongelooflik baie. So ja, dit is net 'n great ervaring. Dan kom ons praat nou 'n bietjie oor die dorpertjies wat jy gebring het. So, Ja. Dis nou soos ek gesê het, daar agter jou is 'n kroon en vandag word die kroon nou uitgedeel, maar ons weet eintlik dit gaan nie heeltemal daaroor nie. Ja. Maar vertel my 'n bietjie van die skape wat jy gebring het en wat maak hulle vir jou laat uitstaan uit jou kudde uit en wat het jou laat dink dat jy as gevolg van hulle 'n kans staan? Ag, ons het maar 'n bietjie gaan kyk na die lammers wat ons oor het en ons het maar oor hierdie beoordeling anders werk as in Pretoria, so op die hoef en aan die haak moes ons maar 'n bietjie in diepte meer gaan kyk na ons lammers. Maar ja, ek dink is die beste is ek het wat ek kon uitkies uit my kudde en voordat toe ek hulle aflaai by die na die op die hoefbeoordeling, toe sê ek vir hulle, dit was so voorreg om hulle groot te maak. Ek like dit om my skape te praat. Ek is daai weird ou. Maar dit was ek het vir hulle gesê was 'n voorreg vir my om hulle groot te maak. Ek ken hulle al van hulle gebore is. Ek het een van hulle eintlik getrek. So dit was my voorreg om hulle groot te maak en nou moet hulle hulle beste gee. Ek het my beste vir hulle gee, nou moet hulle vir my. En nee, so hulle dit is ons het maar net gaan kyk in ons kudde wat is daar en ons het maar probeer oor die beoordeling anders is bietjie aan daai vereistes voldoen. En hulle is hier en ons hoop maar hulle kan dit deurtrek, maar as hulle nie doen nie, die dag is so, dit bring ons so naby aan mekaar en dit gaan nie eintlik oor die wenner nie, almal hier is wenners. Ek het almal se lammers geproe wat hier is die finaliste en dit is fantasties. So op die einde van die dag is ons maar net hier om mekaar te geniet en die aand te geniet saam. Die wen is great, obviously. Het is lekker om kompeterend te wees, maar op die groter prentjie is dit 'n bysaak. Soos ons weer die skaapindustrie, ek het ook nou juis in hom groot geword. Dis eintlik maar 'n familie. Almal help mekaar, almal is hier mekaar en hierdie maak die netwerk maar bietjie groter vir mekaar. So kom ons praat nou 'n bietjie oor die jong boere. Daai manne wat nou daar onder staan, wat nou wik en weeg of hulle moet inklim. Wat sou jy sê maak dit vir hulle die moeite werd om in te skryf by Lamb Champs en juist te begin met die skaap en begin probeer? Nee, ek dink vat nou die gamble, dit is skaapboerdery is nie maklik nie. Ek dink om Theo het dit so mooi gesê, 'n skaapboer krap nie agter elke bos uit nie. Skaapboerdery is nie maklik nie, ons het baie uitdagings, maar behalwe vir dit, dis op jy, as jy passie daarvoor het, moet jy dit doen. Dit is so vervullend binne in jouself as jy jou kiddetjie het en jy begin van kleins af en jy kan jou lammers sien groot maak. So as jy liefde vir daai, go for it. Daar is baie potensiaal dink ek in die skaapboerdery. Ons moet net aangaan en ja. Ek wil nie soos 'n meneer klinkie, maar daar's baie van ons op buite. Ek leer elke dag nog. Ek sal nooit genoeg leer nie. My skoonpa leer my baie. Ons is daar vir jong ouetjies. Daar's baie geleenthede om te vra en ons kan help en ons is altyd daar. Okay, dankie vir jou tyd en sterkte vir vanaand. Nee, dankie. Kom ons hoop maar die beste gebeur, maar was great. Dankie. Happy. So, soos wat hulle sê, op die einde van die dag, dit gaan oor die liefde vir die skaap, die liefde vir die werk en die liefde op die einde van die dag vir die boerdery. Hulle sê mos as jy opstaan en jy gaan werk op 'n plaas, dan doen jy dit verkeerd, maar as jy opstaan om te gaan boer, dan is jy besig met die Here se roeping. So, Ons hou hulle styme vas. As jy bietjie meer wil uitvind oor Lamb Champs, gaan kyk gerus. En hou hier dop, want vanaand gaan julle weet wie was en wie was nie. Dis Farm Spice oor en uit.